Nuut op die rak. So, soos julle weet, het ons laasweek vir Dani de Tooy van Spoegwolf op Blitsfokus gehad. Ons het hom hierdie week hier op weer op Blitsfokus. Ons het met hom gaan praat na sy lewendige vertoning wat in WHS se skoolsaal plaasgevind het. Laasweek het ons bietjie vir Dani gevra oor sy digbundel Warmer voor die Tuimeldroër. En jy het vir julle vertel dat dit sy eerste digbundel was. As ons bietjie gaan kyk na Dani se skryfwerk, hy het nie net Warmer voor die Tuimeldroër nie. Hy het ook 'n klomp ander digbundels soos byvoorbeeld Warmer voor die Tuimeldroër 2 en Die Tuin, wat alles beskikbaar is op hulle webtuiste, mens kan dit daar gaan kry. Toe ons laasweek met Dani gesels het oor sy digbundels, het hy vertel dat dit amper vir hom soos 'n journal is. Dis maklik vir ons as luisteraars om te gaan luister na sy musiek en om te hoor wat hy sing. Maar wanneer mens dit regtig op papier sien en 'n mens sien waar hy dit gepen het vir die eerste keer, dan lees dit bietjie meer soos die storie van sy lewe.